Goeiedag, lieve vriende. Welkom bij Gredien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeiemôre geliefdes. Ek neem met graagte weer gister se erediens op, ons goeie Vrydagdiens. Ongelukkig het die klank nie opgeneem nie en is daar net beeld van gisterse gebeure. So ek gaan vanoggend net die boodskap herhaal, die skriflesing en die boodskap en dan gaan ek afsluit. Mag julle regtig ook hier deur die Here se liefde en sorg en trou ervaar. Voordat ons saam lees, kom ons open ook hierdie verrigtinge met 'n gebed. Here, baie dankie dat ons hierdie naweek kan vier. Goeie Vrydag. Donker Vrydag. Maar goed, omdat U, Here Jesus, in 'n daad van selfontlediging en offer U lewe gegee het in ruil vir ons. Een mens kan die grootheid en die almag en die wyte en die diepte en die hoogte daarvan op geen manier eers probeer verstaan nie. Dankie, Here. Dankie. Amen. Ek groet julle in die naam van die drie enige God, Vader, Seun, en Heilige Gees. Amen. Ons skrifgedeelte is in Exodus hoofstuk 13 vanaf vers 17. Toe die Farao uiteindelik instem om die volk te laat gaan, het die Here hulle nie kort pad al langs die see na die land van die Filistyne laat trek. As hulle met daardie pad langs getrek het, kon hulle in gevegte met ander mense beland het, wat hulle so sou kon laat skrik, dat hulle sommer kortom sou vlug terug Egipte toe. God het eerder die volk laat wegdraai, om met die pad langs te trek, wat na die Rietsee toe gaan. Die Israëlieten het hulle self in groepe gerangskik en op 'n ordelike manier uit Egipte weggetrek. Moses het Josef se liggaam gevat. Josef het die Israëlieten destyds plegtig laat beloof dat hulle sy liggaam saam met hulle sal vat wanneer die Here hulle weer na hulle land laat terugkeer. Hulle het van Sukkot af weggegaan en by Etam op die rand van die woestyn gaan kamp opslaan. Die Here self het voor hulle uitgegaan. In die dag het hy vir hulle die pad gewys met 'n hoë wolk wat voor hulle uitgaan. In die nag was daar 'n bol vuur in die lug wat vir hulle lig gegee het. Hulle kon dag en nag verder trek. Die wolk in die dag het nooit weggegaan. Die vuurbol het altyd in die nag daar gebly. Dan ook een enkele paar versies uit hoofstuk 15. Uit hoofstuk 15. Verse 11 tot 13. Verse 11 tot 13. Wie is daar onder die wat sterk is, wat met u vergelyk kan word, Here? Wie is daar nog wat so hoog bo almal en alles uittoring? Wie kan sulke wonderlike dinge doen? Wie kan sulke wonderlike dinge laat gebeur? U het u hand uitgesteek, die aarde het die vyand ingesluk.
met u liefde, wat so getrou bly, lei u die volk wat u losgekoop het. Met die groot krag vat u hulle na die land waar u groot naam gaan woon. Net daardie gedeelte en dan sou ek graag ook vers 31 van hoofstuk 14 net wou lees ook. Ek lees van vers 30 af. So het die Heere daar die dag vir Israël uit die klauwe van die Egiptenaars gered. Dit is nou die deurtrek deur die Rietsee. Die Israëlieten het die lyke van die Egiptenaars op die strand sien lê. Hulle het gesien hoe die Heere met vernietigende krag teen Egipte geveg het. Die volk het baie groot respek vir die Heere gekry. Hulle het in die Heere geglo. Hulle het ook begin glo dat die Heere Moses na hulle toe gestuur het. Lieve vriende, die oomblik as jy hierdie teks begin lees, word jy meegesleur in die dramatiese gebeure wat om hierin afspeel. Dit is vir my ongelooflik treffend hoe die teks hierdie gebeure in soveel moontlike detail beskryf as wat hy kon. Ons sou die teks waarskynlik in hierdie een woordjie kom saamvat. Dramaties. Dink jou vir 'n oomblik in die gebeure in. Dit begin eintlik die vorige aand waar die koning Farao se seun sterf en hy besluit dan genoeg is genoeg en hy gee die Israeliete kans om te trek. Israel beleef op daardie oomblik, sien ek dit in my geestesoog, 'n warboel emosies. Israel gaan trek. Daar is 'n stuk opgewondenheid, 'n nuwe begin. Ek sien dit vir my, voor my oë, as 'n klein seentjie of dogtertjie, wat hoor dat hulle die volgende dag see toe trek, het see toe gaan. Vir vakantie. Maar aan die ander kant, vrees. Doen ons die regte ding. Kan ons hierdie Moses vertrou? Kan ons hierdie God, wat ons maar nog net van gehoor het, kan ons hom glo? Ek wil amper so tong in die kies sê, wipplankse Moses. Hier het ons emosies op steroids. En daar trek hulle. En die Heere neem hulle met 'n ompad langs en want hy is bang, hulle gaan in die Filistyne vasloop en dan is daar moeilikheid. Maar ook om die Egiptenare so 'n bietjie van koers af te kry. Sodat die Egiptenare die idee moet ontwikkel dat hierdie volk het nou getrek en nou is hulle verdwaal in die woestyn en uiteindelik sal hulle maar daar vergaan. Maar as hulle weer sien, dan trek die Farao op teen hulle. En het hy uiteindelik sy, het hy weer eens sy besluit verander. Aan die ander kant is hulle nou hier by die Rietsee, vasgepen tussen die see aan die een kant en die Egiptenare aan die ander kant. Wat gaan gebeur? Hoe gaan hierdie verhaal homself uiteindelik uitspeel? En ons sien hoe Israel dan in panic mode ingaan. En nou arme Moses loop deur met verwyte en verwyte
en nogmaals verwyte. En so spoel die klein geloof van Israel oor, en toch, vrienden, word daar soveel gesê met hierdie klein geloof oor Israel. Het is duidelijk wanneer hierdie emosie oorkook en hulle vir Moses verwyd en vir God verwyd, dat hulle eindelijk geen snars verstaan van wat hier aan die gebeur is nie. Mens sou kon sê, dankie hemele vir 'n man soos Moses. Hy bring uiteindelik Israel onder bedaar. Hy beloof aan hulle, hulle gaan iets sien wat hulle nog nooit in hulle hele lewe gesien of beleef het. Dit gaan die skouspel der skouspele wees. Hulle moet net vashou en kalm bly. Om 'n lang story dan nou kort te maak, lees ons dan dat Israel droogsvoet deur die Rietsee trek, ander kant uit. En as die Egiptiese leer uiteindelik ook deur hierdie Rietsee probeer trek, en hulle so in die middel daarvan kom, spoel die water oor hulle heen, en verdrink elke liewe soldaat met die farao daarmee saam. Ek kan my nogal die verbasing op die Israelitiese gesig sien. Nommer 1, as daai water so oop kloof en hulle droogvoets deur kan trek, moes dit hulle met 'n skok getref en 'n stuk ongeloof. Kan dit wees, sien ons reg? Dalk selfs 'n stuk verwondering. Waarom? Waarom, vriende, hierdie amper oordramatiese verhaal? Wat is die bedoeling daarvan, dat die verhaal met soveel drama gepaard gaan en so uitloop soos wat het doen? Jy sien, God wil met 'n dik rooi koukie pen 'n streep kom trek onder hierdie gebeure, sodat die volk Israel, sodat die Egiptenare aan die ander kant, en ek en jy ook vandag, hierdie God sal raak sien as die Here van hemel en aarde, as die almagtige God. En vriende, die treffende daarvan verder meer is dat hierdie God, wat met hierdie dik rooi pen hierdie gebeure onderstreep sodat ons sy grootheid kan raak sien, is ook 'n God wat by sy woord bly. As hy 'n belofte maak, dan kom hy dit tot op die letter toe na. Hy sorg vir hulle deur die woestyn. Hy stuur die wolkkolom deur die dag om hulle te lei en die vuurkolom in die aand, sodat hulle juis nie moet verdwaal. Hy is inderdaad die God wat die onmoontlike moontlik maak. En wat dan tref, is om raak te sien dat die volk Israel se bydra tot hierdie dramatiese gebeure maar baie klein is. Trouwens, al wat hulle moet doen is kalm bly. Hulle dra niks by tot die wonder wat daar gebeur.
En in vers 14 tref dit my as Moses vir Israel sê, bly julle maar kalm, dan hier die ongelooflike sinnetjie, die Here sal vir julle ver. Gebeur dit nie so maklik, liewe vriende, dat ons in een moeilike situasie beland, in panic mode ingaan soos Israel, en uiteindelik ons eie plannetjies maak en smee en allerhande dinge probeer doen, om hierdie vijand, wat sy naam ook al is, die hoof te bied. Hierdie tekst sal vir ons kom leer, vers 14 by name, bly maar kalm, die Here sal vir julle ver. Die land waarin ons woon, en die omstandighede wat ons beleef, hier en wereldwijd, is het dalke boodskap wat ek en jy ter harte kan neem. Want dit was nie Israëlse dapperheid of toedoen wat die volk weer een keer hier red nie. Dit was die werk van die Here alleen. Hier met die Paastyd en Goeie Vrydag en Paassondag kom staan ons juist by een parallelle verhaal tot hier die bevrijding uit Egypte, wanneer Jesus, die koning van die heel al aarde toe kom, en in hier die laaste oomblikke van sy lewe, stok siel alleen, as die almagtige God, my en jou aan die kruis sterf. Ons strei hy vir ons aan daardie kruis. My en jou angs en vrees verduur hy aan daardie kruis. So treffend ook as ons die verhaal van die laaste week van Jesus' lewe lees, dan is daar ook parallelle. Aan die begin is die volk opgewonde as hierdie koning, toekomstige Messias, op 'n donkie by die stad Jerusalem inkom. Om net 'n paar uur later uit te roep, kruisig hom, soos Israel daar teen die rooi see na Moses gedraai het en hom verwyd het. En het hy agtergekom ook in die paasverhaal, is die rol van die disippels, Jesus' vriende, familie, selfs ons bydra seer. Dis die betekenis van Goeie Vrydag, liewe vriende, dat aan ons heil, aan ons sukses, aan ons toekoms, aan ons bevryding uit die mag van sonde, kan ek en jy nie 'n duit bydra. Dis wat hierdie Vrydag goed maak. Te midde van die donker, van die seun van die mens wat aan die kruis hang. En dan tref ek my, as ek die Exodus verhaal lees, hoofstuk 15, na hierdie gebeure om afgespeel het en Israel met verwondering teruggekyk het, liggame van die soldate wat verdrink het op die strand uitspoel, moes hulle, lees ons, het hulle
met ontzag gevul geword. Het hulle lof en eer aan die God wat hulle voorheen nie regtig geken het nie gebring. Hulle loof en eer die Here. Hier staan ons nou. Goeie Vrydag. Jesus hang aan die kruis. Bebloed, bevlek, gewond, verwond, gekroon met 'n doringkroon. Jy sien, vriende, oor beide hierdie verhale, die een van die Egiptenare en die Israeliete se bevryding uit Egipte en die ander een, ons bevryding uit die mag van sonde. Dis beide hierdie verhale het ook 'n donker skaduwee wat dit oor ons lewens kom gooi, net soos dit oor Israel se lewe kom gooi het. Beide verhale is nie net dramaties nie, maar ook gruisaam. Gruisaam as Israel op die strand sien hoe soldate uitspoel. Gruisaam as ons in ons geestes oog opkyk en Jesus aan die kruis sien hang. Ingeets in ons geheue, nou en vir altyd. Liewe vriende, hierdie skaduwee, hierdie donker kol in beide hierdie gebeure, tref uiteindelik hard en diep. Want om te besef in hierdie stikkende wêreld, selde alles presies gebeur, soos God dit wil, is nogal 'n skok. God wou nooit hê dat daar die Egiptenare in die Rooi See verdrink, in die Riet See verdrink. God wou nooit hê dat Jesus gespot en verkleineer is, gekruisig is soos 'n misdadiger. Wou nooit hê dat dinge gebeur het soos wat dit het nie. Natuurlik is die kruis nodig. Sonder dit het ons geen vrede met God nie. Maar alles wat daarmee saamgaan, 'n Petrus wat Malchas se oor afslaan, 'n Judas wat om uiteindelik aan 'n boom gaan hang. 'N Petrus wat Jesus verloor. Sien, hierdie teks is opgeteken as 'n bewys van die Here se ontferming en bemoeienis met ons almal. Volk Israel aanvanklik, vandag die kerk van die Here Jesus. Dis 'n bewys daarvan dat God sy woord gestand doen. Dis 'n bewys dat hy werklik God is. Maar terselfde tyd, liewe vriende, is hierdie tekste ook 'n waarskuwing teen menslike ydelheid en selfverheffing. Soos 'n farao wat dink hy kan met God speelietjies speel. Soos die Joodse raad.
gedink het, hulle kan met Jesus klaar speel. As die Rietsee gebeure die volk Israëlse geboorteplek is, geboortegebeurtenis is, dan is die kerkse geboorteverhaal een verhaal wat begin by een kruis en die opstande. En door beide hierdie stories honderde jaren uit mekaar moet ons die God, hierdie God, aan Israël openbaar het, en aan ons aan die kruis met ons om ontmoet op ons levenspad as die God vir wie niks onmoontlik is. En die enigste gepaste reaksie op hierdie ongelooflike gebeure is die van Israël, dit wat hulle as voorbeeld aan ons stel, lof en aanbidding voortvloei uit die hart van diepe, diepe dankbaarheid. Amen. Here, mag ons nooit vergeet wie U is nie. Mag ons lewens getuig daarvan dat ons kniel en buig en antwoord met dankbare harte dat U koning van die heelal is. Amen. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Ga met sy vrede hier vandaan. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Tot ziens.